Wet 7 versieningsvideo's vir prinsessies wat TLC benodig. Week 22. I am just sad and disappointed. Mag jy ook jou emotionele intelligentie vlakke bereik om vir jou emoties naam te gee, om te sê hoe jy voel. Dit is keer op keer wat Jesus by 'n sieke aangekom het en vir hulle gevra het, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Ek voel ook so. Het ons gereelde krisis of 'n situasie in ons lewe waar ons net dood eenvoudig moet leer om labels te plaas om te sê presies dit is wat ons pla. Al skryf ons dit neer en ons gee dit as 'n gebed vir God, maar mag ons daagliks leer om te sê presies wat dit is wat ons pla. Don't be a pigeon if you were born to be an eagle. Experience God's altitude for your life. Hierdie is so 'n ware quote. Elke dag het ons 'n keuse voor ons. Gaan ons die lewe kies? Gaan ons kies om te midde van die krisis of die storm te fokus op die krisis of die storm, dan is ons die duif? Of gaan ons eerder kies om op God se grootheid te fokus, op God se genade en op God se oneindige liefde vir ons te fokus? Dis hoe jy Arend is. Dit is my gebed en my seëning en my wens vir jou vir die komende week. Mag jy daagliks kies om eerder die arend te wees, om jy op die grootheid van God te fokus. Word die arend wat binne in jou is. Don't ever play with a God-fearing woman's heart, because instead of revenge, she'll pray for you. Hierdie quote het my al keer op keer gedra, want ek weet, ek het 'n superpower. In elke situasie waar iemand my onregverdig behandel het, weet ek dat ek kan bid in die situasie en die hele aaklige situasie in God se hande oorgee, sodat hy my battles vir my kan fight. Somtyds verander God my omstandighede en ander verkeere verander hy my om sterker te staan in die krisis of storm. So dit is ook my wens of my gebed vir jou. Mag God ook so vir jou leer om werklik te bid in elke slegte situasie. Ek het ook al op kere vir God gevra om die bidproses in my lekker en fun te maak, om het exciting te maak. So mag jy ook bid. Here, help my om te bid. Maak het vir my lekker en exciting. Everyone you meet is struggling with something. Have mercy. Hierdie quote het my ook al weer baie dinge gedra. Wanneer ek iemand ontmoet wat ek mee sukkel om oor die weg te kom, dan dink ek net aan hierdie quote en dan bid ek, Here, gebruik my om genesing te bring in hulle lewe met die dinge waarmee hulle vandag struggle. So mag God dit ook so vir jou openbaar, dat selfs die grootste boelies, die aaklikste mense het ook hulle eie vrese, hulle eie worries, hulle eie insecurities. En mag God dit vir ons uitwys, sodat ons ook kan empatie hê met hulle en dalk ook vir hulle pleister kan opplak op hulle eienaas. Somtyds moet ons leer om ons omstandighede te omhels, net soos wat dit is. Gebed verander soms ons omstandighede, maar meestal verander dit ons. Dis hoekom ons bid om te vra, help my Here om die beste te maak met die hand wat ek gekry het. Ons almal wil die perfekte verhouding hê, ons almal wil die perfekte baas hê, of die perfekte huis. Maar totdat God dit vir ons gee, mag ons leer. Mag ons bid, leer my daagliks om in volle waardering en dankbaarheid te wees vir die omstandighede wat ek tans ontvang het. Net soos hierdie toneel vanuit SITC. Mag jy 'n geseënde week hê. He shows improvement but still positively reeks of you. This magazine doesn't care what Carrie Bradshaw has to say about shoes. What does Carrie Bradshaw know about shoes? Enid, with all due respect, men I may not know, but shoes... Shoes, I know. I'm walking. I admit it's tempting to wish for the perfect boss, or the perfect parent, or the perfect outfit, but maybe the best any of us can do is not quit, play the hand we've been given, and accessorize the outfit we've got.